Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkings. Dankie dat jy die pad saam stap. Nou een van ons beginsels in die sewe fases van 'n droom is die download, né, nee, is die delivery, is wanneer God vir jou die droom begin gee in die doping met 'n droom, doping met die Heilige Gees. En ons praat van 'n woordjie hier by ons wat met die akronime SHAPE. God sal jou altyd vorm of gebruik in lyn met jou shape, jou unieke shape. Niemand het jou shape nie. Nou ek het nie tyd daarvoor nie, maar die shape, die SHAPE, staan vir jou spiritual gift, jou heart, jou ability, jou personality en jou experiences. Net oor die eerste een, your spiritual gift. Dis groot vir ons in die kerk, vir jou. Weet jy wat is jou geestelike gawe? Kom ek lees vir jou 1 Korintiërs 12:7 sê: Elkeen van ons ontvang 'n manifestasie van die Gees om die gemeente te bevoordeel. Aan die een gee hy die Gees die bekwaamheid om goddelike wysheid te verkondig. Aan 'n ander een gee hy die gawe van spesiale kennis. En nou kan ek aanhou lees. Aan die ander een gee hy die gawe van geloof om bonatuurlike dade, wonderwerke te doen. So kan ek aanhou. Hier is die woorde wat belangrik is. Elkeen van ons ontvang. Het jy geweet, elke persoon wat gevul word met die Gees, ontvang 'n geestelike gawe. Paulus skryf vir Timoteus, jou gawe wat jy ontvang het toe ons jou die hande opgelê het. Baie keer is ons onseker oor ons gawe omdat ons nog nooit regtig gevra het, Here, vul my met die Gees, of nooit gevra het vir iemand om vir jou te bid nie. Paulus het die Heilige Gees ontvang toe Ananias sy hande op hom gelê het. Paulus het alleen gebid in sy binnekamer. Here, ek kom terug na U toe en ek draai en alles, maar iemand moes hande kom oplê. Mens, het jy al jou geestelike gawe ontdek? Het jy al in dienste gesit waar jy saam bid, saam met die gemeente, saam met leiers, ouderlinge, predikante en sê, Here, vul my met die Gees en openbaar aan my my toekomsdrome, planne, visioene en wys my my shape, my geestelike gawe. Mens, dis wat ek vir jou wil bid, dat jy nie onkundig sal gaan oor seker die belangrikste eienskap van wie jy is nie. En dit is, watse gawe het God aan jou meegedeel? Want hierdie skrif sê, elkeen ontvang. Jy kan dit ontvang, ek kan dit ontvang. Ons kan die Heilige Gees en 'n spesiale manifestasie van die Gees in ons lewens ontvang. Ek wil nou vir jou bid, dat jy jou hart sal oopmaak om te ontvang wat die Here vir jou wil gee. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons elkeen uniek gemaak het met ons shape, Here. Ons is elkeen uniek gevorm en ons is deur dinge en experiences wat ons uniek maak. Maar hierdie uniekheid is saam met, Here, ek het 'n geestelike gawe ontvang, my spiritual gift. Here, en ek bid vir elke luisteraar nou om net te sê, ek maak my hart oop om te ontvang die spiritual gift. Ek maak my hart oop om te ontvang wat U in my lewe belê, wat U in my lewe wil inbou. Dankie daarvoor, Here. Here, gee mense wysheid, tyd, energie, moeite om dit te gaan soek, om daarvoor te bid, om te vra daarvoor, dat ons sal weet wat is ons geestelike gawe wat U vir ons gee. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.